Geliefdes, goeiemôre aan almal. En baie welkom by vanoggend se erediens, ons eerste Pinksterdiens van hierdie reeks wat voorlê. Ons is baie opgewonde dat julle die tyd geneem het om hier vandag te wees en dat ons net 'n bietjie weer kan besin oor wat beteken die Heilige Gees nou werklik? Wat beteken dit dat hierdie belofte vervul is? Wat beteken dit dat ons geroep is tot soveel meer deur die krag van die Heilige Gees? So geliefdes, weer eens baie welkom en ons hoop ook so dat hierdie Pinksterreeks vir julle nader aan die Here sal bring en vir julle ook so 'n ander beskouing sal kom gee van die krag van die Heilige Gees in werking in ons. Ek vra asseblief dat ons oë sal sluit en dan begin ek deur vir ons te bid. Here, dankie dat ons vandag hier teenwoordig kan wees in die kerk, in die huis, maar dat ons ook vandag bietjie kan besin oor die betekenis van u Gees wat agtergelaat is, uitgestort is op elkeen van ons. Wat dit vir ons beteken, hoe dit ons toerus vir die lewe hier vandag, hoe dit ons toerus vir ons as u kinders. Help asseblief dat ons hieroor sal dink, Heer, dat ons u sal soek deur dit alles. Dat ons die woord sal deurwerk en daardeur ook tot 'n dieper verhouding kan beweeg en 'n dieper betekenis van wat dit beteken om gevul te wees met die Heilige Gees. Dankie dat ons as u kinders vandag by mekaar kan kom, dat ons weet, my Here, ons is 'n familie in u naam. Ons dankie daarvoor, ons dankie vir die geleentheid dat ons as gemeente steeds hierdie Pinksterreekse kan aanbied en dat dit alles tot u naam is. Lei ons en versterk ons asseblief. Amen. Geliefdes, ek gaan vanoggend se erediens sommer begin deur 'n baie pragtige en 'n baie bekende gedeelte saam te lees en dan gaan ons daarna bietjie verder daarna kyk. So ek lees vir ons Handelinge 2 vers 1 tot 13. Ons weet Handelinge is 'n kragtige boek as dit kom by die groei van die vroeë kerk en ook so die krag van die Heilige Gees. So Handelinge 2 vers 1 tot 13. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek bymekaar. Skielik was daar geluid uit die hemel soos van 'n geweldige stormwind en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom. En omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas sê hulle toe: "Die mense wat daar praat is tog almal Galileërs. Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? Perse, Medeërs, Elamite, sowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en die provinsie Asië, Frigië en Pamfilië, Egipte en die dele van Libië om Sirene, mense uit Rome, Jode sowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het, Kretensers en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het." Hulle was almal verbaas en uit die veld geslaan. Party het vir mekaar gevra, "Wat kan dit nog beteken?" Maar party het gespot en gesê, "Hulle is dronk." Ek lees tot sover. Geliefdes, elkeen van ons het op een of ander stadium in ons lewens in afwagting gesit vir 'n sekere belofte om te realiseer of om waar te word. En ek wil julle so 'n bietjie terugvat in tyd. Dalk is daar 'n spesifieke belofte waaraan julle dink. Dink terug aan die jong jare van julle lewens, toe julle 5 of 6 of 7, 8 jaar oud was, en mamma en pappa of oom of tannie of wie ook al, het vir julle verjaarsdag beloof, maar julle gaan 'n splinternuwe mooi rooi fiets kry. Dalk 'n blou fiets of 'n groene, wat ook al kleur dit nou mag wees. Vir die dames, dalk was daar vir julle 'n mooi pop beloof wat julle mee kan saamloop. Hoe opgewonde was julle nie oor daardie belofte wat gemaak was nie? Ek onthou nou nog my jong jare, was daar vir my beloof dat ek, toe ek jonger was, het ons dit 'n triekbike genoem. Ou basiese fiets wat nou maar net bietjie kleiner was, waar mens bietjie toertjies kon doen.
Ek was so opgewonde geweest. Dalk dink julle 'n bietjie nie so ver terug nie, toe julle 18 jaar oud was, en daar was dalk vir julle 'n motor beloof. Op julle 18 jaar, van 19de verjaarsdag, 20ste verjaarsdag, dat julle 'n motor sal kry waarmee julle die lewe kan aandurf, kan begin rondreis en alles sien. Dalk het dit nie so vinnig gerealiseer soos wat julle dalk voor sou hoop nie. Dalk is daar deur 'n geliefde met wie julle in 'n verhouding is, aan julle beloof, maar daar sal bevordering en verbetering in julle verhouding wees. Maar julle sit vandag nog hier en julle wag vir dit om te realiseer. Geliefdes, die punt wat ek hier probeer maak is om te wag. Dit is baie kere moeilik. Dit is uitdagend. In alle eerlikheid, dit dryf ons teen die mure uit vir verskeie redes. As voorbeeld, ons leef in 'n wêreld vandag wat baie mense beskou as 'n kitswêreld met 'n kitskultuur. Bedoelende, alles gebeur vinnig. Te vinnig vir ons om enigsins by te bly. En daarmee saam, hoe vinniger iets kan gebeur, hoe beter is dit vir ons op die einde van die dag. Die voorbeeld wat ek altyd gebruik, deesdae kan 'n mens enigiets van die internet afbestel. Maar wanneer 'n mens iets van die internet afbestel, is daar gewoonlik 'n 2 of 3 of 4 dae wagperiode vir wanneer dit by mense huis afgelaai word. Maar hierdie maatskappy het nou baie slim geword. En baie keer is daar 'n opsie wat hulle noem express delivery, wat beteken betaal bietjie ekstra en dan sal dit vinniger by een se huis uitkom. Hoeveel geld dink julle maak hulle deur net daai opsie alleen? Want ons leef in 'n kitswêreld en hoe vinniger iets gebeur, hoe beter is dit vir ons op die einde van die dag. Ons sal eerder die 100 of die 150 rand ekstra betaal, dat dit môre by ons kan wees en nie oor 3 of 4 dae nie. Hoe vinnig en hoe maklik is dit om kos oor die internet of oor die telefoon te bestel? 20, 30 minute daarna, dan sit by ons huis. Hoeveel maatskappye se hele naam is gesentreerd rondom die beginsel, hulle sal dit vinnig kom aflaai. Checkers 60. Binne 60 minute is ons inkopies by ons deur. Ons leef in 'n wêreld waar alles so vinnig gebeur. Maar dan kom daar 'n geleentheid waar ons moet wag. En dan voel dit maar, hierdie is 'n swakheid. Ons moet eintlik hierdie tyd benut om soveel meer te doen, want as ons nie bybly by alles nie, gaan ons agterraak. 'n Ander rede waarom om te wag so moeilik is, om te wag beteken ons is nie ten volle in beheer nie. Daar is iets wat plaasvind, iets wat gebeur, wat buite ons beheer is, en niks wat ons kan doen, gaan dit of vinniger of stadiger laat gebeur nie. Ons voel magteloos. Een van die moeilikste dinge in hierdie lewe om te beleef, as ons werklik magteloos is, ons hande is afgekap. Nog 'n voorbeeld, om te wag skep 'n sekere gevoel van onsekerheid. Hoekom vat dit so lank? Het ons dalk iets verkeerd gedoen? Moet ons ietsie doen om dit vinniger te laat gebeur? Wat kan ons doen? Ons gedagtes begin 'n gat grawe. Ek is baie lief daarvoor om daarna te verwys. As ons gedagtes met ons begin weghardloop, dan begin ons 'n gat grawe en dan kan ons nader aan die speletjie speel, how deep does the rabbit hole go? Hoe diep gat kan ons vir onsself grawe, waar ons naderhand nie meer kan uitkom nie? Om te wag is moeilik. Ons geloof, geduld, hoop, alles en soveel meer word op die spel gesit. Maar geliefdes, aan die ander kant, om te wag kan ook 'n kragtige middel wees om ons verhouding met God te versterk. Ons is die een wie die besluit neem oor hoe ons gaan optree as ons in 'n wagperiode is. Psalm 27 vers 14, let wel uit die 53 vertaling sê, wag op die Here. Wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Deur te wag kan ons stelselmatig nader en nader aan die Here begin groei. Kan ons oë oopgaan vir die wonder van om te wag. Geliefdes, nog 'n vraag. Ek het begin deur 'n paar voorbeelde te deel van waar jy dalk gewag het vir 'n sekere ietsie. Verjaarsdag geskenk, eerste motor, wat ook al dit mag wees. Ek wil vir julle nog 'n vraag vra. Hoe wonderlik was dit toe daardie belofte waar geword het?
Hoe opgewonde was julle dalk die dag van julle verjaarsdag? Julle word wakker en daar is die splinternuwe rooi fiets of die mooi pop. Julle skeer dit oop en julle is gevul met hierdie vreugde, julle kan dit nie binne julself hou nie. Hoe opgewonde was julle toe julle julle eerste vervoermiddel gekry het wat aan julle beloof was? Hoe gelukkig was julle toe 'n geliefde wie beloof het hulle sal aan julle verhouding werk en julle begin dit raak sien, dat hulle werklik die moeite doen. Wanneer daardie belofte vervul word, vreugde kan nie beskryf wat binne ons harte aangaan, hoe opgewonde ons is oor dit wat eintlik tot vervulling kom nie. En geliefdes, vandag gaan ons bietjie stil staan by een van die belangrikste beloftes wat Jesus aan sy disippels gemaak het. Dat hy beloof het dat hy die Heilige Gees aan hulle sal stuur. En dit is baie belangrik vir ons om te weet, hierdie belofte wat Jesus gemaak het, was nie 'n vaag simboliese belofte nie, maar 'n konkrete, tasbare belofte. En op Pinksterdag, soos wat opgeneem is in die woord van God in Handelinge 2, sien ons hoe hierdie belofte vervul is. Ek het nie nodig om uit te brei nie, God is getrou aan sy beloftes. En ons gaan vandag hier bietjie stil staan. Die eerste punt van vandag se erediens. Die disippels wag, soos wat Jesus vir hulle gesê het. Ek lees vir julle vinnig Lukas 24 vers 49. Dit sê: En ek sal my gawe wat die Vader my beloof het, hierdie gawe is nou verwysend na die Heilige Gees, vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly totdat julle met krag van bo toegerus word. So om terug te gaan na die gebeure. Jesus het 'n pad gestap saam met sy disippels. Sy aardse bediening was 3 jaar, 3,5 jaar lank. En hy het sy disippels geleer van die wonders van God. Wondertekens het hulle gesien hoe dit gedoen was. Jesus se disippels het hom as rabbi, as leermeester aanskou. En kort voordat hy opgevaar het hemel toe, het hy vir hulle gesê, maar gaan uit. Gaan maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Daar was 'n pertinente opdrag aan sy disippels oorgedra. Gaan uit, gaan maak 'n verskil. Maar net voor Jesus opgevaar het hemel toe, sê hy vir hulle, maar wag. Moenie direk hier uithardloop en dink julle gaan die wêreld sommer net so verander nie. Wag. Wag totdat julle met krag toegerus is van bo af. En dit is toe presies wat gebeur het. Die disippels het terug Jerusalem toe beweeg. Onthou waar Jesus opgevaar het hemel toe was by die Olyfberg buite Jerusalem. So die disippels keer terug, hulle kom almal bymekaar en in gebed is hulle verenig en hulle het gewag. Handelinge 1 vers 14 sê, hulle almal het eensgesind volhard in die gebed saam met 'n aantal vroue, onder wie ook Maria die moeder van Jesus, sy broers was ook daar. So hier kry ons hierdie toneel, waar die disippels en 'n paar aantal vroue wie saam met hulle was, nie net gewag het nie, hulle het verwag, hulle het in afwagting gesit. En geliefdes, daar is vir my baie groot verskil tussen hierdie twee. As ons gaan kyk, ek wag, beteken ek sit passief, en ek wag vir 'n sekere aantal hoeveelheid tyd om verby te gaan, 'n sekere hoeveelheid dae wat verby gaan. Ek sit en ek wag, ek kruis my arms en daar's niks wat ek daaromtrent kan doen nie. Die beginsel hier, die klem is passief. Ons kan nie veel daaromtrent doen nie. Maar as ons in afwagting is, as ons iets verwag, word die element van die passiewe ons daaruit verwyder. Nou begin ons anders hierna kyk en ons begin die vraag vra, maar wat kan ons doen om hierdie realiteit te maak? Ons sit in afwagting, ons is seker oor dit wat gaan kom, oor dit wat gaan gebeur. Om dit oor te dra volgens die konteks van vandag, as Jesus bloot vir sy disippels gesê het, maar gaan wag, moet niks doen nie, gaan wag net. En dit was al wat hy gesê het. Sou die disippels 10-10-1 by die kamer by mekaar gekom het, hulle sou vir mekaar afgevra het, maar wat nou?
Ons weet nie waarvoor om te wag nie, ons weet nie wat om te doen nie, so nou sit ons maar hier. Ons wag tot iets nou maar eendag gebeur. Maar dis nie wat Jesus gedoen het nie. Jesus het pertinent vir hulle gesê, wag, tot julle krag van bo afkry. So hulle het iets verwag. Hulle het in afwagting gesit en dit is hoekom hulle so volhard het in gebed. Want hulle het tot die beste van hulle vermoë gedoen wat hulle kon om hulself voor te berei. En daar's 'n ander manier hoe ek dit graag wil oordra, Dominee Braam het al baie keer hierdie woorde gebruik. Bid asof alles van die Here afhang. Doen asof alles van ons afhang. Pragtige beskouing van hoe ons op die Here kan wag. En geliefdes, dit is deur hierdie waar daar 'n belangrike gedeelte kom deurskyn van ons verhouding met God. Hoe wag ons op die Here? Sit ons passief? Kruis ons arms en ons sê vir die Here, maar Here, ek het nou al baie met U gepraat oor die probleme in my lewe. U moet nou maar deurbraak maak. Ek gaan nie sit. Ek gaan nie wag totdat U vir my die antwoorde gee op al die vrae in die lewe. Dan wag ons passief. Die ander moontlikheid is, terwyl ons op die Here wag, bly ons afwagtend. Ons is afwagtend, ons verwag. As ons hierdie mentaliteit inneem, dan begin ons vir onsself sê, maar wat kan ek doen om by te dra? Wat kan ek doen om myself voor te berei vir dit wat die Here met my wil doen? Nie meer sit ons passief en wag nie, maar ons reik uit na die Here toe, ons reageer op dit wat die Here vir ons kom doen het. En geliefdes, dit is presies wat die disippels gedoen het. Hulle het in Jerusalem gaan wag vir die Heilige Gees. Hulle het gebid in voorbereiding vir die krag wat hulle ontvang het, en daardeur het hulle wonders verrig. So geliefdes, my vraag vanoggend dan, hoe wag ons op die Here? Hoe benut ons die wagtye in ons lewens? En ek verwoord dit spesifiek, hoe benut ons die wagtye in ons lewens? Want baie kere is ons beskouing, hoe oorleef ek die wagtye in my lewe? Ek moet net nie die wagperiode oorleef, dan sal dit weer goed gaan. Hoekom beskou ons 'n wagtyd as iets waarvan af ons moet vlug? 'n Wagtyd is iets wat ons kan benut, wat ons God se aangesig kan soek in alles wat ons doen, waar ons in gebed kan volhard en tot hom kan nader. Die tweede punt van vandag se erediens, die Gees kom openbaar dit self deur krag. Wind, vuur en tale. Met die Pinksterfees, as ons na Handelinge 2 vers 2 kyk, staan daar Pinksterfees. Nou let wel, dit was nie die Pinksterfees wat toe herdenk was nie. Inteendeel, dit was eerder die fees van die weke, wat herdenk het hoe hulle uit Egipte bevry is. Maar met die begin van hierdie fees het dit op 'n dramatiese manier begin. 'n Geluid soos 'n geweldige stormwind was deur die mense gehoor en die mense het begin saamdrom. 4 tonge verskyn toe op die disippels en het tot ruste op hulle gekom. Hulle begin ewe skielik in ander tale praat. Almal wie rondom hulle was, hoor hierdie boodskap van God, van Jesus Christus in hul eie moedertaal. Onthou, met hierdie groot fees, die fees van die weke, is daar beweer dat daar meer as 1 miljoen mense in Jerusalem was. As ons gaan kyk op 'n kaart, hier sit Jerusalem, was daar soveel grensende lande, waar Jode van ver af gekom het, pelgrimstogte, om by Jerusalem te kon uitkom vir hierdie spesifieke fees. Hulle elkeen het hul eie taal gehad, hulle eie agtergrond, hul geskiedenis. En hier hoor elkeen van hulle in hulle moedertaal die boodskap van God en Jesus Christus. Die krag wat die Heilige Gees die disippels mee toegerus het, kom skyn deur. Hierdie was nie 'n simboliese taal of verwysend na een of ander emosionele belewenis of 'n belewenis wat in die geestesrelm plaasgevind het nie. Nee, hierdie was die ware krag van die Heilige Gees wat die disippels toegerus het
om hul opdragte kon uitleef. Onthou, disippels verwys na die wat nog leer, die wat Jesus gevolg het. Met die krag van die Heilige Gees wat op hul uitgestort het, het hulle apostels geword, die gestuurdes, die wat antwoord op dit wat die Here van hulle verwag. Kom ons kyk gou vir 'n oomblik na die 3 maniere waardeur die Heilige Gees dit self openbaar het. Eerstens, wind. Die Grieks vir die woord wind is pneuma. Pneuma kan ook vertaal word met asem of gees. En Jesus sê in Johannes 3 vers 8, die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarvandaan hy kom of waarheen hy gaan nie. Bedoelende, die wind is nie iets wat ons as mens sal kan bemeester nie. Dis nie iets wat ons ooit ten volle sal kan verstaan of sal kan begryp nie. Ons verstaan gedeeltelik, maar ons kan van die krag van die wind kan ons gebruik maak. Nes die Heilige Gees. Ons verstaan nie ten volle die werking van die Heilige Gees nie, maar ons weet ons word toegerus deur die Heilige Gees en so kan ons dit gebruik. En saam met dit, die wind is alom teenwoordig. Ons sien dit nie, ons voel dit dalk nie altyd nie, maar die wind is oral, nes die Heilige Gees. Die volgende manier, vuur. In die Ou Testament is vuur dikwels gebruik as 'n simbool vir God se teenwoordigheid. Moses en die brandende bos. Die Israeliete wat die wildernis deur beweeg het met die 4 kolomme in die lug wat hulle gelei het. Maar saam met dit is vuur ook 'n simbool van reiniging, van heiligheid, van krag wat ontvang is. Nes die Heilige Gees. Nes die Heilige Gees, God se teenwoordigheid vir ons is. Ons kom lei, ons versterk, ons kom vul met krag. Die tale wat gepraat was. Die Heilige Gees bring nie verwarring nie. Nee. Dit bring verstaanbaarheid. Dit bring mense van soveel verskillende lande en nasies en gebiede tot een. En elkeen hoor in hul eie moedertaal van die wonder van God en Jesus Christus. Dit is baie belangrik vir ons om vandag te weet, maar die manier waardeur die Heilige Gees dit self openbaar het, deur die harde geluid, die wind, die vuur, die tale, was nie om aandag te trek nie. Dit was nie om indruk te skep of almal se oë te laat rek om te dink, maar sjoe, kyk hoe ongelooflik is hierdie nie. Nee. Die koms van die Heilige Gees was die aanbreek van 'n nuwe tydperk onder gelowiges. Onthou, Jesus Christus het aarde toe gekom en Jesus Christus was die teenwoordigheid van God in hierdie gebroke wêreld. Maar toe hy opgevaar het, het hy gesê, ek los een by julle, die voorspraak los ek by julle, die Heilige Gees. En dit is nou die teenwoordigheid van God, wat elke liewe een van ons vandag kom vul. Geliefdes, hoe aanskou ons vandag die Heilige Gees? Sien ons dit bloot as 'n konsep, 'n term wat maar in die kerk gebruik word, maar ons weet nie eintlik veel daarvan nie? Of sien ons die Heilige Gees tot vandag nog steeds as die teenwoordigheid van God? Is daar nog ruimte in ons lewens vir die Gees van God om werklik tot ons deur te dring? Glo ons nog dat die Gees van God soos 'n wind oral om ons waai, alom teenwoordig is? Glo ons dat die Heilige Gees soos 'n vuur ons kom reinig, ons kom warm maak, ons kom versterk? Glo ons dat deur die krag van die Heilige Gees ons in staat is om daar waar ons is te kan getuig van God drie-enig? Die derde punt. Die Gees bemagtig ons vir sending. Die mense in Jerusalem wat hierdie gebeure aanskou het, was absoluut verstom. Hulle het so ver gegaan as om te sê, maar as hierdie mense dalk nie dronk nie, het hulle nie bietjie te veel wyn en bier beet gekry, dat hulle nou al hierdie vreemde geluide maak nie. Petrus het hierop gereageer, hy het opgestaan en verduidelik, en gesê, maar nee, dit wat julle hier sien is die vervulling van God se belofte.
En hier begin Petrus preek met vrymoedigheid en sekerheid. Geliefdes, ek moedig elke liewe een van julle aan, deur die loop van die dag, gaan lees gerus Handelinge 2 vers 14 tot 36. Dit is Petrus se eerste preek. Kragtige woorde. En deur hierdie preek het die vroeë kerk ontstaan. Het die volgelinge van Jesus bymekaar saamgedrom en 'n gemeenskap gevorm en hulle het gegroei. Petrus, wie Jesus verloon het verander en gegroei in 'n prediker met vrymoedigheid. Vreesloos het hy die gemeenskappe ingetree en hy het gaan verkondig van wie die Here is. Maar wat het verander? As ons na Petrus se vroeë lewe gaan kyk, dit wat voor hierdie gebeur het, dan weet ons maar hy was bang. Hy was bang dat hy langs Jesus op die kruis sou geëindig het. Mense het vir hom begin sê toe Jesus voor die verhoor verskyn het, maar jy ken mos vir Jesus, doen jy nie? Jy het mos saam met hom geloop en 3 maal het hy gesê, julle weet nie waarvan julle praat nie, en hy het gevlug vir sy lewe. Hier, na die uitstorting van die Heilige Gees, kry ons 'n man wat die dood in die oë staar. Die Engels sê dit vir my mooi, wat nie flinch nie beweeg nie, en hy verkondig van die Here. Hoe verander 'n persoon wat so bang was, na iemand wat so vreesloos gaan getuig van sy redder en verlosser? Geliefdes, julle ken die antwoord. Die Heilige Gees. Die disippels het in afwagting gesit en gebid. Hulle het alself voorberei vir dit wat sou kom. En God het sy belofte nagekom en hulle was gevul met die krag van die Heilige Gees. Maar saam met dit moet ons ook weet, die uitstorting van die Heilige Gees was nie net bedoel vir die disippels of vir die binnekringe van die gelowiges nie. Asof hulle nou ewe skielik toegang gekry het tot 'n eksklusiewe groep en niemand anders is welkom nie. Die disippels word apostels. Die wie Jesus gevolg het en van hom geleer het, word gestuur. Bedoelende, hulle is nou die middele van God se teenwoordigheid in hierdie gebroke wêreld. 'n Ander manier hoe ons daarna kan kyk, die Heilige Gees is gestuur en deur dit is ons nou gestuur. Nie ons het die Heilige Gees ontvang en ons sit passief nie, maar ons reageer daarop en ons beweeg uit. Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Hulle het ontvang wat hulle nodig gehad het. Geliefdes, ons vandag, 2000 jaar later, is ook geroep om te getuig. En nee, nie almal is geroep om agter die kansel te staan, of hulle besittings en alles te verkoop en op sending te gaan nie. Nee. Maar dit is ook nie die enigste manier waardeur ons kan getuig en verkondig nie. Die Heilige Gees kom roep ons om te leef as 'n kind van die Here daar waar ons werk. Daar waar ons tussen ons vriende is, tussen ons familie is, baie belangrik daar as ons by die huis is. Daar is waar ons eerste moet getuig van wie ons redder en verlosser is in ons eie huishoudings. En dit so buitentoe vat. Die 4de en die laaste punt. Wat beteken dit vandag dat die Here se Gees uitgestort is oor almal? Ek lees vir julle Handelinge 2 vers 17 tot 18. So sal dit in die laaste dae wees, sê God. Ek sal my Gees uitstort op alle mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Julle jong mense sal gesigte sien. Julle ou mense sal drome droom. Ja, op my dienaars en my dienaresse sal ek in daardie dae my Gees uitstort en hulle sal as profete optree. Die vroeë volgelinge van Jesus, die wie uit die Jodendom tot bekering gekom het. Onthou, die vroeë kerk het hoofsaaklik bestaan uit Jode, die wie die Joodse geloof aangeneem het, Judaïsme.
Maar hulle het die lig gesien, die waarheid, en hulle het saam met Jesus Christus 'n pad begin loop. Maar baie van hulle was onder die indruk. Maar hierdie Heilige Gees wat hulle nou ontvang het, wat hulle kom versterk, is net vir hulle bedoel. Dis nie vir die ander mense nie, dis net vir die belangrikste van die belangrikste. Nie almal het toegang gehad tot hierdie nuwe beweging in Christus nie. En inteendeel lees ons tot dat Petrus onder die indruk was, maar hierdie godsdiens was net vir die Jode. Ons kry die pragtige verhaal waar hy Kornelius gaan besoek het. 'n Romeinse offisier, en dit is daar waar sy oë oopgegaan het en hy vir die Here gesê het, Here, U het my oë oopgemaak. Ek het verkeerdelik opgetree. Die godsdiens is nie net vir die Jode bedoel nie, dit is vir almal. Die Heilige Gees is nie net vir konings en vir priesters nie, nie net vir mans en die Jode nie. Handelinge 2 vers 17 is baie duidelik hieroor. Ek sal my gees uitstort op alle mense, op oud, jonk, man, vrou, ryk, arm, alle volke, alle tale, alle kulture, alle etniese groepe. Almal. Hierdie woorde, dat die Gees op almal uitgestort sal word, vir ons vandag, voel nie baie kragtig nie. Geliefdes, hierdie woorde, dat die Gees op almal uitgestort sal word, het die ou hiërargiese sisteme van daai wêreld kom verbreek. Onthou, die vroeë Jodendom het geglo in die wat meer van die wet uitleef, is nader aan God, is belangriker vir God. Die wat sukkel om die wet uit te leef, God stel nie belang in hulle nie. So hulle het hierdie hiërargiese sisteem gehad. Die skrifgeleerdes, die fariseërs, die sadduseërs, hulle is bo op die lys. En dan die wie sukkel, ag, die Here stuur homself nie aan hulle nie. Daarom, hulle gaan nie ingesluit word in hierdie nuwe godsdiens in Christus nie. Hulle is nie goed genoeg nie. Hierdie woorde kom verbreek daai hele sisteem en sê maar nee. Almal is welkom. Almal is draers van die teenwoordigheid van God. Die kerk word geroep tot inklusiwiteit, tot deelname, tot 'n openheid vir God se wil in ons lewens. God roep tot vandag toe nog mense wie hy bemagtig en gebruik om sy wil te doen. Is ons vandag nog bereidwillig om as tempels vir die Gees hierdie gebroke wêreld in te tree? Dominee Braam het gister op 'n baie mooi manier oorgedra en gesê, maar die Heilige Gees kom gryp ons nie so aan die nek en dwing ons om te doen wat hy wil hê ons moet nie. Nee. Daar's 'n sekere bereidwilligheid van ons kant af nodig, waar ons as tempels van die Here dien en sê, Gees, hier is ek. Gebruik my. Maar nie Gees, hier is ek sit in afwagting, of ek gaan niks doen, ek is passief nie. Nee, ons verwag dat U ons moet kom vul, die Gees ons moet lewendig maak, en dat die Gees deur ons kan werk en ons 'n verskil in hierdie lewe vandag maak. Geliefdes, ek sluit af. God het beloof dat hy sy Gees sal stuur. Die disippels het hulself gaan voorberei. Hulle het in gebed volhard. En die gebed en die belofte het waar geword. Hulle is vervul deur die Heilige Gees. Hierdie was baie meer as bloot net 'n formaliteit. Hierdie het hulle op 'n bonatuurlike manier kom verander, kom vernuwe. Hulle het toegerus om die opdrag wat die Here aan hulle oorgedra het, 'n realiteit te maak. Die Gees het gewone mense bemagtig tot 'n buitengewone roeping. En God stort steeds sy Gees op mense vandag uit. God bly getrou aan sy beloftes ten alle tye. Die vraag is net, is ons gereed om 'n pad saam met die Gees te stap? Is ons gereed dat die krag van die Heilige Gees ons kom vul, laat ons kan getuig daar waar ons is, dat ons kan praat van die waarheid van God drie-enig, dat ons as 'n baken van lig in hierdie gebroke wêreld kan skyn
en mense kan lei tot die waarheid in die Here. Amen. Ek gee 'n oomblik van stilte. Here, dankie dat ons vandag vir 'n oomblik kan stil staan by die woord en net kan getuig van nog belofte wat U gemaak het wat waar geword het. En dat daardie belofte ons vandag ook insluit. Dat ons nie alleen in hierdie wêreld is nie, maar gevul is deur U woordigheid, deur U Gees. Die Gees wat ons kom lei en versterk soos wind en vuur. Ons kom bemagtig dat ons kan getuig van die genade en die liefde, die glorie en die oorwinning oor die dood. Maar Here, ek vra asseblief dat U ons harte sal kom oopmaak. Ons oë sal kom oopmaak. Dat ons sal weet, ons moenie eenkant passief sit en wag, arms gekruis nie. Nee. Ons moet sit in afwagting. Ons verwag dat U Gees ons kom versterk en kom lei en ons moet alles in ons vermoë doen om voor te berei daarvoor. Ons moet doen asof alles van ons afhang en bid asof alles van U afhang. Dankie dat ons as familie vandag hier teenwoordig kan wees met die begin van hierdie Pinksterreeks. Seën ons asseblief, Here, dat dit ons nader aan U sal bring en dat ons oë sal oopgaan vir die groot roeping wat U aan ons oorgedra het. Amen. Geliefdes, soos julle so sit, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat op elkeen van ons uitgestort is en ons kom vul met krag, sal met elkeen van julle wees tot in lengte van dae. Amen.